Goeiemorgen en baie welkom bij vanochtendse erediens. Mag jij in die tijd wat ons samen is, een stuk van Godse liefde en genade en oorvloed beleef. Ons is bezig met die reeks Pak jou skooltas, lesse uit lockdown. En vanochtend staan ons bykie stil bij Adrikskinde. En ek wil sommer vir jou oomblik gee om te denk, wat laat daar die woord jou aan dink? Dalk as jy een laerskoolkind of een hoërskoolkind is, gaan die woorde dalk geografie of MSW, menselijke sociale wetenschap, vir jou meer bekend klink. Het jy dalk gedink aan riviere, bome, plante, diere, dalk een padkaart of een kompas of een GPS, of dalk oriëntering met die sterre en die weer. Sien, al daardie dinge is deel van Adrikskunde of geografie. Maar geografie kom tot sy volle reg as ons dit gaan toepas in die wereld. En vandag staan ons bykie stil by Deuteronomium 6 vers 7. Ons het die eerste 2 weke van hierdie reeks gekyk na vers 4 tot 6, wat sê, maar luister Israël, die Heere, ons God is die enigste Heere, dit was ons wiskunde les. Die wetenskap les van laasweek was om te besef dat jy die Heere, jou God, moet dien met hart, siel en kracht. En vandag gaan ons sien, wat beteken dit om die Heere te dien en met jou kinders dag en nacht te gesels. Vers 7 sê, ons moet, wanneer ons opstaan en wanneer ons gaan slaap en wanneer ons by die huis is en wanneer ons op pad is, met ons kinders oor die woord van die Heere gesels. Ek wil hê, jy moet vir 'n oomblik dink, wat is jou taalgebruik of die manier hoe jy oor die lewe praat en dinge wat rondom jou gebeur. Sien, elkeen van ons word gekonfronteer met die nuus wat ons hoor, daar is soveel dinge waaroor ons kan gesels. Ons kan gesels oor die politiek, oor die land en die virus. En wat ek wil eintlik vra is, is jy positief en hoopvol of is jy negatief en klaarig wanneer jy gekonfronteer word met daardie temas of onderwerpe? Rede vir my vraag is, want die wyse waarop jy gesels en praat oor daardie onderwerpe, verklap iets van wat in jou hart aangaan. As ons in Lukas 4 begin lees, dan sien ons Jesus is bezig met sy bediening in die landstreek Galilea. En soos wat hy mense leer oor die koninkryk en wat dit beteken om 'n volgeling te wees, kom ons by hoofstuk 6. Hier aan die einde rond van vers 39 tot 49 is daar 4 kort gelykenisse wat bietjie spreek van die eise van disippelskap om 'n volgeling van Jesus te wees. Sien, vers 39 tot 40 geskryf bietjie oor jy as volgeling, as 'n disippel, as 'n Christen moet, voordat jy ander wil beledig, na jouself kyk en jou eie tekortkominge in gedagte neem. Dan vers 41 en 42 sê bietjie, wanneer jy mense wil kritiseer, begin dalk by jouself. Ons ken die Bybelgedeelte baie goed, dit is, haal die balk uit jou eie oog, voordat jy die splinter uit jou broers oog uit wil haal. Gaan oor, kyk na jouself voordat jy ander beoordeel en kritiseer. Vanoggend se skrifgedeelte is dan vers 43 tot 45 wat sê, maar 'n goeie boom dra goeie vrugte en 'n slegte boom dra slegte vrugte. En dan eindig die gedeelte van vers 46 tot 49 oor luister en doen wat Jesus gesê het. Ons ken die verhaal van die 2 fondamente, dat 'n huis wat op rots gebou is, veel sterker staan in 'n storm as huis op sand. Ek wil hê, jy moet die video vir 'n oomblik hier pause
en ons skrifgedeelte lees, wat Lukas 6 vers 43 tot 45 is. Het ons klaar die gedeelte gelees het, kom ons dink vir 'n oomblik wat ons raak lees. Ons sien Jesus gebruik sommer 'n praktiese metafoor om 'n boodskap oor te dra van wat in 'n mens hart aangaan. Jesus gebruik die alledaagse, dit waarmee mense bekend is, om vir hulle 'n les te leer, om vir hulle te sê, maar soos wat ons bome ken en die vrug wat hulle dra, net so word mense geken aan wat in hulle hart aangaan. En dis onvermydelik en so seker dat wanneer ons as gelowiges optree en praat en dinge doen, dat dit boekdele praat van wat in ons hart aangaan. En daarom eindig hierdie gedeelte dan met die woorde, dit waarvan die hart vol is, loop die mond van oor. Met dit gesê, beïnvloed dit ook die wyse waarop ons dink wat ons in Deuteronomium 6 vers 7 gelees het. Dit sê, wanneer jy opstaan, wanneer jy gaan slaap, wanneer jy by die huis is en wanneer jy op pad is, moet jy met jou kinders, moet jy self aan God se woord dink en dit moet deel wees van die alledaagse routine wat jy het. Soos wat ons gesels het aan die begin wat ek die voorbeeld van aardrykskunde gebruik het, om te sê, maar dis die vak waar ons leer van die natuur, het sy die weer, riviere, of bome, of diere, die interaksie tussen mens en die omgewing. Maar dit bly teorie. Dit raak eers prakties as ons uit die klaskamer uitstap. Wanneer ons in die lewe is, daar waar ons by die huis is, of by die werk is. Sien, dieselfde is vir ons christelike geloof, ons geestelike groei. Alles is goed en wel as ons dit op 'n Sondag by die kerk doen. Maar dit gaan oor wat doen jy as jy nie by die kerk is nie. Om dit prakties en eenvoudig te maak. Leef jy in kompartemente? Tree jy die tyd wat jy by die kerk is, van jy by die kerk se hek inry tot jy uitry, op 'n sekere wyse op? En van 'n maandag tot 'n volgende Sondag tree jy anders op? Of is jou Christenskap so deel van jou lewe dat jy wanneer jy op 'n Sondag uitry tot wanneer jy volgende Sondag weer inry by die kerk, getuig jou lewe dat jy 'n Christen is? Dis waaroor hierdie gedeelte gaan. Gaan oor dit waarvan jou hart vol is, loop jou mond van oor. En wanneer ons tyd deurbring in God se woord, dan gee ons dit plek om ons sintuie te beheer. Dat het ons gedrag bepaal en dit gee rigting in ons lewe. As ons sê, die woord van God, die Bybel, is soos 'n padkaart vir die lewe. Hoe meer ons dit gebruik, hoe meer vertroud raak ons alweer. En keer op keer sien ons dit ook in die manier hoe Jesus sy boodskap aan sy disippels en volgelinge oordra. Hy soek nie na perfekte geleenthede om oor geloof te gesels nie. Hy gebruik elke geleentheid, die verskillende omstandighede waarin Jesus homself bevind, om dan dit oor te bring en te connect met 'n geestelike boodskap. Sodra ons begin gesels en God se woord deel maak van elke dag, dan raak ons kreatief, dan inspireer ons mekaar. Ons motiveer mekaar en bou ons mekaar op en moedig ons mekaar aan om in die lewe God se goedheid en oorvloed te beleef. Dan leer ons mekaar om anders op te tree. Sien, wanneer ons aanhou gesels, is ons soos Jesus besig om gevorm te word. Dis disipelskap, om aan te hou gesels in die alledaagse oor hoe God se woord van toepassing is in verskillende lewenssituasies. Ek sê nie die lewe
gaan makkelijk en rooskleurig wees en ons gaan nie teleurgesteld of negatief raak nie. Maar wanneer ons Godse woord deel maak van ons leven, dan verander die manier hoe ons situaties hanteer. Ons kan nog steeds teleurgesteld en kwaad wees, maar hoe ons dit gaan verwoord, gaan anders wees, want ons hart is veranderd en daarom is het so nodig om daar oor te gesels. Amen, kom ons bid saam. Here, dank je dat ons vanochtend uit die woord bemoedig kan worden en leer dat ons elke dag op die woord kan staatmaak. Help ons om na te denken oor wat ons in die woord lees. Help ons om mekaar te ondersteun, dat ons daar oor gesels en te weet dat die God is wat nabij is. Help ons om so te leef, dat ons begin vrug dra, tot die eer. Here, as my hart bietjie zwaar en bitter is, help my om dit te verander. Ek gaan dit nie uit my eie uit kan doen nie, maar dier u hulp en bystand, sal ek het kan doen. Here, ek kom bid na, vir elkeen, wat vanochtend na hierdie boodskap luister, seën hulle, hou hulle vas in die hand, Here, en geef hulle geleentheid, waar hulle self bevind, by die huis, by die school, by die werk, dat hulle daar vrug kan dra, zodat ander kan sien, dat hulle werkelijk die kinders is, en dat dit waarvan die hart vol is, oorloop uit dit wat hulle sê en doen. In Jesus naam kom bid ons dit, Amen. Net twee afkondigings. Die eerste is, indien jylle graag met my of Marlies wil gesels, of een gebedsversoek wil rig, is jylle meer as welkom om ons te kontak. En die tweede is, baie dankie vir almal se voortgesette bydra. Ons waardeer dit opreg. Die van jylle wat EFT's wil doen, die bankbesonderhede is aan die einde van hierdie video. En as jy graag een kontant bydrae wil maak, kontak die kerkkantoor of my en Marlies, sodat ons een plan kan maak om die geld by julle te kom haal. Ek wil graag die seën vir julle uitspreek. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.